Dis net by 'n landbouskool waar dit so gaan. Ons kom altyd voor dit uit 'n bietjie by mekaar hierso. En dan gebeur er maar nou sulke insidente en dan luister ons bietjie musiek in die karre en almal se systems en almal kry mos nou matriek so. Dit gaan lekker. Is dit 'n moeilike vak? Landboubestuurs? Nee, as jy leer is dit heel baie algemene kennis. Ja. Sê vir my, wat gaan julle volgende jaar doen? Logistieke bestuur swat volgende jaar. Ek gaan volgende jaar landboubestuur swat in Wellington. En dan gaan ek in die transport aan. Ons het transportbesigheid en so ek gaan in die lorries bedryf verder aan. Ek gaan volgende jaar 'n verrier kursus doen wat met perde se voete beslaan en so aan. En daarna gaan ek my pa se voetspore volg en ek gaan met sitrus verder boer. Kom ek van 'n plaas van 'n wynplaas of my ouers is my pa se wynmaker en my ma werk by Sandrivier. En jy gaan nie 'n wynmaker word? Nee, dit is maar die backup plan. Ek is SRO en ek gaan volgende jaar in die Vrystaat rugby speel en bestuurswese swat. Ja, bestuurswese. Ek wil volgende jaar met perde werk as perdetandarts. Okay. En ek gaan dit deur 'n oom swat. Okay, so jy gaan nie noodwendig in die plaas aan. Ja, ons het 'n plaas, maar dit is maar nie, dis nie noodwendig die rigting waarna ek kan gaan nie. Lekker, waar julle die week by die huis gemaak? Het julle geleer nie? Ja, obviously. Hulle moes geleer het. Ons moes ja. Julle ja, ek het gewerk. Waarom het jy gewerk? Op pa se siening is. Ja nee, definitief.